Radio Fynbos staan nou vanoggend weer hier by Ursula en by David van Karoo Spence. So Ursula, hoe was julle Desember? Goeiemôre. Dit was baie goed geweest. Dit was lekker. Ons het baie mense hier gehad en ons het fantastiese feedback op ons etes gehad hier op ons menu. Die mense het teruggekom vir nog, so dit was regtig 'n goeie tyd. Ons het baie vakansiegangers ontmoet wat gesê het hulle kom weer terug in die jaar, so dit was regtig 'n baie goeie 3 weke geweest. Ja, baie goed. Daar sê dan kan almal van julle sien, hulle is nog steeds hierso, hulle is tye hierso. Ja, ons is hier elke Saterdag van 8 tot 1. En ons het 'n baie lekker menu hier. So ons het die pap en kaaiens, die pap en wors met heerlike homemade stew, lekker wildsburger, dis 'n kudu patty met skaapvet en dan het ons 'n heerlike ontbeende hoender burger en ons doen wedges by, ons doen 'n banting burger. Ja, en enigiets as mense 'n bietjie ontbyt, miskien met 'n worsie of 'n eiertjie. So ja, ons pas aan by die mense wat hulle wil hê en hulle smaak. Ja, so as jy hier binne staan, dan ruik jy sommer die Karoo wat so lekker is. Ja, nee. Mag julle 'n wonderlike dag hê en ons nou ons bestel en diens op Radio 5. Baie dankie, waardeer. Dankie. Radio Fynbos.